Eet nou 'n lekker Sondagoggend breakfast sommer gou by die huis. Lekker gekookte eiertjies en toast. Handertjie pak vir ons daar buitekant al die dinge reg. Hy sê hy wil daar buite op die stoepie eet. Daar is hy. En dan gaan ons 'n bietjie gaan kyk. Waar vat die pad ons vandag? Daar is soveel keuses om aan te dink, soveel besluite om te maak as jy in die Garden Route bly. Want daar is soveel nice plekke. Daar is so baie, jy weet eintlik nie wat om te doen. So ons dink nou maar 'n bietjie, wat is die plan vir die dag? Wat is die plan van aksie? Waarheen gaan ons? Wat gaan ons doen en wat gaan ons sien? Kom ons kyk. Ons gaan gou lekker Map of Africa toe. Gou vir julle wys hoe lyk dit daar. Gaan net hier in Wilderness stop en 'n cappuccinootjie kry. Dan gaan ons die berg op. Ons gaan gou vir julle Map of Africa wys. Dit is baie baie mooi te sien. Is iets om te sien. Of wat ek wil sê. Nou op met die koppie. Al die pad op boontoe na die Map of Africa toe. Mooi is dit. Arriveer ons by Map of Africa. Daar is hy. Kom ek gaan wys julle gou wat hulle hier bedoel. Ons staan hier so by Map of Africa. Ons gaan gou gaan loer en vir julle wys wat dit is. Almal praat van hierdie map. Kom ons kyk wat dit is. Al my dame en die span uit. Altyd die span uithaal. Moenie vergeet om die span uit jou kar uit te haal nie as jy 'n spannetjie het. Want jy sê dit was altyd ek en Shani, maar toe ons die span by kry, baie lekker. Hulle maak jou lewe vol, hulle maak jou lewe lekker. Interesting, baie baie nice. Shani haal net gou vir Huntertjie daar agter in die bus uit. Hy het besluit vandag sit hy agter in die bus. So elke nou en dan kies hy 'n ander seat. Hy geniet dit. Daar's net 'n ding omtrent hierdie sliding deur van die kombi. Dit is vakansie. Dit gee vir jou daai feel van vakansie. Kom ek cappuccino uit die kar uit haal en wys ek vir julle die Map of Africa. Wat sê jy, Boet? Waar is ons? Ons is nou by Map of Africa. Jy was al hier gewees. Jy klein was. Ja, toe jy kleiner was, maar pappa wys jou nou weer. So die Map of Africa is 'n uitkykpunt. Ek gaan julle net gou wys. Daar staan die bordjie. Wys julle gou so. Map of Africa, kaart van Afrika. Nou kom ek wys vir julle die kaart. So as jy nou hier na die uitkykpunt toe kom, dan kan jy nou sien hoe beautiful dit is hier so in Wilderness. Dis op Boeta. Vir die mense wys. As jy nou so kyk, kyk hoe mooi sit hier vir julle. Sien iemand die kaart van Afrika? Dis nou die groot vraag. Nou kom ek wys julle. Hou my cappuccino vas hier, my liefie. Ja. Ek julle wys. As jy nou op jou wêreldkaart gaan kyk, dan sal jy sien so loop hy. Al met hierdie rivier af. So die rivier sny die kaart van Afrika uit. Jy gee vir my die kaart van Afrika. As jy nou daar op die foon kyk, daar is die kaart van Afrika. Sien jy daar hele perdekop of olifantoor, wat ook al dit wil noem? Daar is hy. En daar kry jy hom. Map of Africa. Daar is daai hele perdekop. Sommige mense sien 'n perdekop, ander mense sien 'n olifantoor in Afrika. Genoeg gepraat, kom ek wys julle. Daar aan die onderkant hardloop die N2 highway verby Kaaimans. So dis waar jy op gaan George toe en dan weer terugkom af Wilderness toe. Kyk die ou Tenikwa berge. Baie mooi. So daai water daaronder is swart. Ek weet nie of julle dit opgemerk het nie, dis swart water. Nou die rede vir die water, zoom nog in. Die rede vir die water dat dit so swart is, Al met kaaimans af, sê mense, ooh, daai water lyk gevaarlik, dit is swart. Die rivier, die water kom van die berge af. Dan loop dit al die pad deur die bome se wortels en verrotte plante en sulke goed. En dan, dit word genoem tianien. Dan loop die water nou deur daai tianien, deur daai wortels van die plante, en dan verkleur dit die water na swart toe. So soos wat jy 'n sakkie tee in skoon water sit, dan verkleur hy hom na so kleur. Wat sê jy saam? Tannines noem sy dit. Hallo, hallo. So dit is wat dit is. Stap jy van Map of Africa af, daar's hy. Stap van Map of Africa af op soontoe. Dis waar die paragliders nou spring en dan vlieg hulle oor wildernis na die so oor die see en oor die highway. Ek gaan vir julle map wys van, wel, die view wys van daar af. Dit is baie mooi sea view van wildernis tot in Sedgefield, ja. Ek het die water gesien en berge en bome. En wat eet jy? Chippies. Wat is chippies? Chutney Simba chips. Ja. Nice. Nice. Geniet hulle chippies. Lekker cappuccinootjie en daar kom die dames aan die agterkant. Jy loop hier deur 'n klein hekkie. So dis die take-off vir die paragliders in wildernis. As ek julle, hoe mooi is hier. Kyk daar. Dis 'n entjie stap wat julle kan sien. So hulle land hierso en vlieg van hier af. Dan gaan hulle so oor die baai daai kant toe. Vlieg hulle so oor. Dis 'n bietjie wys. As vis, skolle vis daar aan die agterkant. Daar die wildernis. En daar op die puntjie daar deur aan die ander kant is Sedgefield. Kyk hoe mooi is wildernis, hoe lê die damme, nie damme nie, lagoons. So aan die linkerkant en die see aan die regterkant. Wat is 'n warm huis? Wat is die land? My chippie. Hier is baie mooi. So wat sien jy daar, Shans? Sien jy mooi? Ja. Anker vra wanneer gaan ons vat bring hom te paraglide. Wil jy jump, Huntertjie? Ja. Gaan jy nie bang wees nie? So wil jy vir my sê jy sal hierso die vlug vat op 'n parachute? Ja. Geen bang haar op hy kop nie. Is jy reg vir dit? Ja. Ek moet nou iets. Kan ons? Ons sal dit bietjie kom doen, ja. Kom nie nou nie. Papa dink jy moet bietjie langer word. Ek is bang jy glip uit. En dan, ja, bietjie verder oor praat. Kyk al die vissies daar op die water. So hier sal jy nou 'n great white kan sien as hy in die branders is. Goeie uitkykpunt om te kyk vir haie. Geniet jy dit? Ek dink nie meer goed. Vang ek. Okay, is vanoggend 'n markie weer hier in Wildernis. Klein boeremarkie of iets. Kyk hier. Lekker heuning. Hoetjies. Nou hond. Van die hond is nie. Hier Afrika Art. Was nie. Daar is wys hom net vir ons aan. Musiekmaker. Dan Erika Turvey se art. Hier is in die Wilderness Village. Anyone out there knows the name of the song? From Luna Vale Owls, a 20% discount voucher. And they were the first ones to come to the Cape Province. Ons is gou hier so by die Views Hotel hier in Wilderness. Gee vir julle 'n baie mooi CV wys. Hier kan jy lekker cappuccinootjies drink, breakfast eet. Dis nie net vir die mense in die hotel nie, dit is vir almal. So hier's 'n baie nice spa waar jy kan kom spa. Jy jou vrou kan bring om 'n lekker massage te kry en al daai lekker dinge en vir jouself. Baie nice spa, baie mooi views, baie nice hotel. Wat sê jy, Huntertjie? Ja. Righto. Sissie weet al hoe die views werk. Kom, liefie. Klippies. Dis hy. Klippies. Wat het ek klippies vergeet? Baie mooi op boontoe is die restaurant. En dan het jy jou spa hierso. Ek gaan my die trappe loop en Hunter en mamma gaan die lift vat. O, ek is as jy gesond is. Gaan op, my liefie. My handjie. Gaan jy op boontoe na die restaurant toe? Yes, kyk hoe mooi is dit. Kom, sussie. Baie mooi so. Die view hier uit die restaurant. Quite close in the back way, the way the Baie nice restaurantjie. Was ons eers hier? En julle nie vla. Hier, my liefie. Ek sê, dis klein hier. Okay. Jou bord hier. Hierso, ons kyk jou bordjie so. Maar ek is klaar geëet. Ek het hier nie spasie nie. Moet ek in my bordjie voor jou sit? Hoekom moet ek in my bordjie voor jou sit? Wat is spasie? Dit is baie lekker, dankie. Ja, kyk hoe groot het hulle geword, hè? Sorry, ons was onder 'n breek. Wat het jy gesê oor my bord, Shani? Wat het jy gesê? Hoekom mag ek nie my bordjie voor jou sit nie? Sit hom maar onder my neus. Ek doen dit nog al die jare, sit my bord voor ander mense as ek klaar geëet het. Hoekom pla dit jou nou? Ek wou nog altyd. Ja, jy weet jy kan nooit nie maniere geleer word nie, né? Nooit uit om iets te leer. Nooit te oud om iets te leer nie. Huntertjie, het jy lekker geëet? Hunter het sommer ingeduik in 'n skoon en kyk. Hy het hom opgebreek soos 'n rot hom sal eet. Wys julle gou die view hierso. Mooi sit hierso. Net nog 'n dag in Wilderness, mense. Mooi is dit. As jy in hierdie restaurant kom sit, ek kan net rustig sit en vir die see kyk in sy breedte en lengte. Dit gaan aan en aan en aan. Daai kant toe is George. So jy ry so op langs die kus op George toe. En dan ek staan nou hier so amp, ja, in die hartjie van Wilderness. Baie mooi. Watter knoppie kan ek hier klik? Die spa, die B, Daar. die B. Onder, B. Ja. Ja. Dis bietjie aquarium. Ons is in die aquarium nou. Dis hoekom Hunter by die lift wil op en af gaan. Visie. Ons is in die aquarium. Ja, visie. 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 Okay, kom ons keer na die volgende plek toe. Of huis toe, of wat ook al. Wat wil jy doen, Shani? Hoekom wil jy spa? Shani love a spa. Hulle het 'n gym daar ook. En obviously is die spa hierso. Dame was al by die spa al 'n paar keer gewees. Mense, baie lekker. En dan het 'n lekker Razul chamber ook waar jy nou lekker kan sit en dan is dit soos 'n storm wat oor jou kom. Eers is dit warm en jy sweet. En dan ewe skielik spuit die water uit die dak uit en dan spuit dit van links na regs en dan ewe skielik kom dit van alle kante af. Jy weet nie waar jy is nie. Jy kyk eintlik net af. So woes is die Razul chamber, baie lekker. En dan laat jy partykeer net daar sit en dan dink jy, want jy kan nêrens anders kyk, want die water is oralste. Maar is 'n baie nice ding. Altyd is daar water. Water wat daar afval, maar ons weet nie tot van die vandag. Ja, hulle maak hom skoon. Hy praat van die fontein wat af is op die oomblik. Maar nee, kyk, ja, so die Razul chamber hierso. Top notch met 'n lekker massage. Massage baie baie nice. Ek sien Johnny Koekaloer so. Sy het lus vir hierdie massage. Ek sal 'n bietjie incheck. So incheck, my dame. Let's go. Nee, jy nie. En as jy? Nee, ma. Moet ons eers gaan in die voetjies mekaar. Dan is die ander van my op. Ante, dit is aan my. Wie is die Hunter? Mense. Hunter se grooming mense is hier so, hulle, ag, Witbaard se grooming mense, nie Hunter nie. Hy is reg om vir die grooming parlor te vat. Hulle is hier. Huntertjie vat vir hondjie. Gaan, vat hom. Nie skaam wees nie. Kom, kom, ek help jou. Gaan. Vat hom. Hulle gaan mooi uitsort. Mooi uitsort. Vat gou vir hulle. Kinders kan nie wag dat hierdie hond gewas word nie. Bring hom, Hunter. Hier is die tannie. Hier is die tannie nou. Ek is baie excited vir hulle hondjie. Hulle sit agter in die kombi. Wat doen julle twee? Ons sit. Hoekom sit julle hier agter? Want ons wag vir Witbaard. Hoekom wag julle vir hom? Hulle sal ons laat weet as hy klaar is. Nee, ons wag vir hom. Hoekom? Want ons wil. Is julle lief vir Witbaard? Daar kyk 'n hond daar agter wat moet gesny word. Papa sien, ja. Die prentjie, kyk daar. Dit lyk soos kakao. Ja. Dit lyk So jy sê julle sit maar hier so en spectate 'n bietjie. Kyk bietjie. Hou die dinge dop. En ons gaan 'n movie aan. Hy is bietjie acting op sy beste. Ons gaan 'n movie aanmaak. Ja, ons gaan 'n kombersie hier bo sit en dan gaan ons storie kyk. Ek het maar hulle gaan nie so lank vat met die hond nie. Die hondjie gaan gewas word. Papa maak gou klaar en dan gaan ons op. Ja, ons het op gaan street toe, Boeta, jy moet gaan oefen. Maar mamma gaan saam. Ja, mamma gaan saam vandag en sussie, want Vrydag. Wat gebeur Vrydag? Los daai cover. Wat gebeur Vrydag? Vrydag gaan kompetisie toe. Kompetisie. Vrydag is kompetisie. Daar sit. So ons moet gaan oefen vandag. Papa gaan by die coach die Dit 5 dummy ook kry dat hy 5 dae voor dit. Nee, is Vrydag ry ons. Ons ry Vrydag. Dis vandag Dinsdag. Tel. Is 2 dae. Want Vrydag ry ons. 2 dae. Ja, so wat is dit vandag? Dinsdag. Ja, dan sit Dinsdag, Woensdag, Donderdag is 3 dae. Vrydag Kaap toe. Vrydag Kaap toe, maatjies. Hoekom? Kykie. Hoekom? Gaan jy die hondjie mis? Moenie worry nie. 5 gaan na die hondjie kyk, Ek okay? gaan nie van dit doen wat ek gevra het. Ja, 5 gaan vir hom baie liefde gee. Ja, ons sal haar belle, kan jy met Witbaard praat. Ek is sê want dit kom nie. Maar Witbaard kan nie stoot toe gaan nie, my engel. Hy kan. Ah! Ek het die venster daar gesit. Laat hulle mooi kan kyk. Okay. Kyk vir Witbaard, laat weet maar as hulle klaar is. Okay, bring die kombersie. Okay, bye.